Goeienaand en welkom by die heel eerste uitsending van die kruks van die saak. Hierdie is 'n kruisvry program saam met HB Maree, advokaat HB Maree. Hy gaan vir ons vertel hoe belangrik is dit om hom HB advokaat te noem. En miskien gaan ons ook praat oor senior counsel en die balie en al sulke dinge. Maar voordat ons daarby kom, oor 10 jaar van vandag af gaan ons hopelik, as ons nog in lewe is, terugkyk na hierdie uitsending en ek gaan my kop in skaamte laat sak oor hoe pateties amateuragtig dit was. Maar nietemin, ek hoop julle gaan dit geniet en dat julle iets gaan leer. Kruisvry is 'n nuwensgewende organisasie wat gestig is deur myself en 'n baie ruimhartige befondser wat sy naam nie bekend gemaak mag word nie. Die direkteure op die oomblik en die oomblik is 4 Julie 2024. In Amerika is dit die Vryheidsdag, né? Dit is die dag waarop Amerika onafhanklik geraak het. So kom ons hoop dit is 'n goeie datum. Ons is gestig in Desember van 2023 met die doel om godsdienstvryheid en vryheid van godsdienst in Suid-Afrika te bevorder. Meer daaroor op 'n later stadium. Ons onderhoud gespreksgenoot is advokaat HB Maree. Hy is in Johannesburg en ek stel hom aan die woord op hierdie eerste uitsending en vertel ons net so 'n bietjie, wie is jy, hoe voel jy oor godsdienstvryheid, moet ons jou aanspreek as zeer hooggeagte advokaat Maree en hoekom hou jy van Latyn, HB? Wel, met betrekking tot wie ek is ek voel ek moet eintlik uit 'n brandende bos uitklim en sê ek is wie ek is. Dis wie ek is. Maar die ek is advokaat. Ek is al geruime tyd ek dink oor die 40 jaar. Maar ek dink wat dalk nie onbelangrik is nie, is dat jy het onder advokate onder mekaar noem ons mekaar jy het uiteraard nie advokaat nie, anders as dokters, jy het mekaar bel en sê hulle dokter, dis dokter van 'n Merwe so, en is ja dokter, nee dokter. Maar ons noem mekaar nie advokaat nie, ons noem mekaar nie meneer nie. Om die waarheid te sê, die tradisie eintlik is dat ons mekaar op ons vanne aanspreek. Maar omdat niemand daarvan hou nie, in praktyk spreek ons mekaar almal op ons voorname aan. So ons is heeltemal gewoond daaraan. En daar's ook wat dit betref nie 'n ouderdomsverskil nie. Die 25-jariges noem 90-jariges op hulle voornaam. En dit is so, hoewel senioriteit verskriklik belangrik is in die advokaatsberoep. Daar is 'n rangorde en iemand daar's iemand wat my senior is by een wat net my junior is. En wanneer dit gaan oor wie eerste in die hof opstaan of na wie se kamer 'n mens toe gaan vir 'n voorkonferensie, alles word op die basis van senioriteit gedoen. Maar ons gewone mense ons bespreek mekaar op ons voorname aan. So ek mag jou HB noem. En HB staan HB, nee? Ja, daar's eintlik 'n ander rede hoekom jy dit ook mag doen. En dit is dat dis nie my naam nie. Met ander woorde, as jy dit met daai naam aanspreek, dis nie asof jy my op my voornaam noem nie. HB is nie net my naam nie, is my titel eintlik. Dis ek verstaan. So wat is jou naam? Ek gaan nie vir jou vra wat noem jou vrou jou in die of jou kinders of enige ander plek for that matter. Ja, kyk, toevallig is ek nog nooit op my naam aangespreek eintlik. My naam is Hendrik, maar
as iemand van Hendrik praat, dan kyk ek rond. Ek dink nooit dis ek nie. Waarvoor staan die B? Ek neem aan die H was Hendrik Bastian. Bastian. Ja, soos my nie Bastian nie, Bastian, soos in Sebastian sonder die se. Ja. Maar my ouers het my gewoonlik jy genoem, en so. Jy kom hier. Maar toevallig is my pa ook nooit op sy. My pa het dieselfde name, maar hy is ook nooit of Hendrik of Bastian genoem nie. Hy is net bloot Marie genoem. En ek dink my ma het hom Marie in die bed genoem. Eintlik dit is dalk nie heeltemal waar nie. Ek is tot 'n mate wel Hendrik genoem op laerskool. Met die gevolg is dat as ek iemand raakloop en hulle noem my Hendrik, dan weet ek of hulle ken my glad nie, of hulle was saam met my op laerskool gewees. Jy het byvoorbeeld my buurman wat langs my bly, uiteraard. Hy was saam met my op laerskool, op hoërskool ook, maar hy noem my nog soms Hendrik. Dis interessant. Sê my gou, het julle gekies om is julle goeie vriende? Het julle so gekies dat julle langs mekaar bly? Wat toevallig gebeur het is, ek was 'n redelike krangige atleet gewees en in die aflosse het ek die tweede oorgee gehard op die agterste gedeelte. In die 100 meter neem ek aan, of die 400 meter. En dis in die aflosse, dis 100 meter aflosse. Ja. Okay. Iemand het weggespring, ek kan nie onthou wie nie. En dan is die stokkie vir my gegee. Het ek ewe skielik baie nader in die kamera geraak, ek weet nie. Maar hoe dit kan sê, ek kan dit dalk probeer verander, maar ek weet nie of dit sal werk nie. Doe maar. Daar zijn. Maar dan het ek daar die tweede been gehardloop. En ek het vir iets soos 5 jaar het ek dan die stokkie oorhandig aan die ou wat nou by buurman is, Stefan. En dan het hy weer stokkie oorhandig aan 'n ou met naam van Herbie. Maar hoe dit kan sê, ons het mekaar eintlik nie baie goed geken nie. Hoewel ons gereeld geoefen het en ons het gewoonlik in lang pauses het ons gehardloop en dit goed, maar dit was amper soos Bob Hewitt en Fru McMillan wat hierdie groot tennispaar was, wat mekaar eintlik glad nie geken het nie. Hulle het by mekaar gekom, tennis gespeel en huis toe gegaan. Maar dit was grootliks waar van ons, en selfs nou, ek sien hom nie gereeld nie, ons is goeie vriende en ons is goeie bure, en ek dink, dis omdat ons nie in mekaar se sakke is nie. Ja, natuurlijk. Daar was 'n gesegde, good fences make good neighbors, en ek is oortuig daarvan, dit kom oorspronklik ook uit Latyn uit. Latyn is een van jou liefdes. As ek dit reg het, miskien moet ek net gou vir ons luisteraars ook vertel hoe ek jou leer ken het. Jy moet my reg help. Dit het te doen gehad. Come on, rarig. As ek dit reg het. Ek het in 2019 het ek nog 'n nuwe winsgewende organisasie gestig. Wel eintlik daar een het eers gekom, en dit het gegaan oor godsdiens in skole en die feit dat ek 'n probleem het nog altyd, selfs toe ek nog 'n baie fundamentalistiese dopper was dit nie vir my reg dat skole sendingsterreine is nie. Dit is net vir my twee goed wat nie by mekaar pas nie. En ek wil sommer van hierdie geleentheid gebruik maak om vir enigiemand wat dink dat ek teen godsdiens is, te sê ek is gefascineer deur godsdiens. En ek dink almal van ons behoort daardeur gefascineer te wees, want dit is een van die aspekte van die mens se sosiale lewe wat sekerlik die grootste invloed het naas geld. Ek dink geld het en ekonomie het dalk 'n groter invloed, maar selfs dit word deur godsdiens beïnvloed. So ek het begin
En jy was betrokke by die hofsaak in 2016-2017 wat bekend staan in die omgangstaal as die Ooghot hofsaak. Jy was saam met advokaat Hendrik van Nieuwenhuizen en ander regspersone. Dit was 'n redelike opspraakwekkende saak en ek het daaroor dit gevolg en in my kapasiteit as opvoeder en iemand wat graag wil hê dat skole godsdienstneutrale plekke moet wees, ruimtes waar enige iemand sy godsdiens kan uitleef of nie uitleef nie. Wat baie belangrik is, op hierdie stadium word mense, onderwysers, leerders, ouers eintlik implisiet gedwing om 'n godsdiens uit te leef of hulle nou daarmee saamstem of nie. Ons gaan nog daaroor praat, maar nie vanaand nie. Ek wil hê jy moet ons net so 'n bietjie vertel, waar's jy gebore? Wanneer het jy begin om van Latyn te hou? En in een van ons gesprekke, dink ek, as ek reg onthou, jy eendag gesê, jy moes eerder 'n dosent in Latyn geword het as 'n manier regsberoep in te gaan. Vertel my asseblief 'n bietjie daarvan. Ja, ek is in Johannesburg gebore. Sies tog, ek is jammer. Ja, nie waarheid te sê wat dit betref. Jy het kinders van my ouderdom, met ander woorde, kinders wat saam met my op skool was. Hulle ouers is gewoonlik op die platteland gebore. En my ouers is in Johannesburg gebore. Ek is in daai sin 'n tweede geslag Johannesburger wat redelik ongewoon is. Ek is hier gebore in die Unie van Suid-Afrika en ek is in 'n Geldenhuys Laerskool toe en toe Linden Hoërskool toe. En Linden, ek wil net seker maak dat ek reg gehoor het, Linden Hoërskool. Ja, Linden Hoërskool, ja. Nou in standaard 6 moes ons Duits en Latyn doen en ons kom toe op 'n later stadium besluit wat ek een van die twee ons wou doen. Ek het nogal baie van Latyn gehou en vir een van die rede was Duits vir my 'n bietjie verwarrend. In Duits byvoorbeeld, en ek dink die rede daarvoor is omdat dit baie soos Afrikaans is, maar glad nie soos Afrikaans is nie. Met ander woorde, 'n mens kry dat die woord der Vater, wat teken die pa, of die vader, dat die meervoud daarvan sou 'n mens dink, of het ek gedink, is die vaters. Maar dit is eintlik nie die geval nie. Die antwoord is die veter. Maar ek kan sê, ek het toe Latyn verkies en het toe opgehou om Duits te doen. My werklike voorliefde is wiskunde. En wiskunde. Latyn is baie dieselfde as wiskunde. Die denkproses eintlik is baie dieselfde. Nou ek dink op die ou end het ek reg te studeer omdat ek Latyn gedoen het. Dit was eintlik 'n fout. Ek moes iets anders gedoen het, maar ek moes nie 'n dosent in Latyn gewees het nie. Wiskundeonderwyser dalk? Ja, ek moes iets wiskunde gedoen het. En om die waarheid te sê, miskien net moes ek vir NASA gewerk het. Om die waarheid te sê, daar was saam met my op skool gewees, Rian Kutsie, wat altyd vir NASA wou werk. En hy het op die einde. Dit is een van daai stories van iemand wat 'n droom het en dit uitgeleef het en dit nagevolg het. Maar ek dink waarskynlik omdat Latyn toe nog vereiste vir was om regte te swat, het ek vir een of ander rede teoloog geswat. Maar dis nie selfs sekere dinge wat ek in die regsberoep doen ek eintlik op 'n wiskundige manier. Ek het in 'n sekere sin 'n uitsonderlike manier om regsdokumente voor te berei. En ek sê nie dis beter as enigiemand anders nie. Wat my eie vermoëns betref,
is dit my tweede beste skill. Maar die maar ek doen dit redelik anders as ander mense. Met die uitsondering van 1 of 2 mense wat op dieselfde manier doen, maar ek doen dit eintlik op 'n wiskundige manier. En nie op 'n taalkundige manier nie. Nou, wat waarskynlik die beter manier skus, HB Ja, dit is konneksie dan. is 'n bietjie aan die dodgy Ja. kant. Ek hoop dit werk beter Ja, in die ja, daar's in die tye waar opname. jy Maar jy ek bietjie wil met jou bevroren. gesels. Sê weer? Daar's tye wanneer jy bietjie bevrore is, maar miskien ervaar jy die teenoorgestelde in my geval. Ek ervaar sulke lags wat ek so 'n bietjie my logika moet gebruik om in te vul wat jy sê, maar ek hoop ek doen dit reg. Kyk, ons is redelik bevrore. Dit is koud en woester. Dis hoekom ek my handgehekelde missie op het. Ek wil net sê, dis koud. Ek sit so ja, dis koud. Ja, nee, dis koelerig hier ook, ja. Nee, Om die waarheid te sê, my termometer sê dis 17, so dis miskien nie so verskriklik nie. ja, ek dink is kouer by ons. Maar dan die 17 maak dit 'n verwarmer aan, maar my ek sien andersins buite is dit nou 11. Ek dink is bietjie kouer by ons, ek weet nie. Maar ek wil net terugkom by wat jy gesê het van wiskunde en dan ook by die naam van hierdie program wat ek hoop gaan groei, die crux van die saak. En ek het vir jou gevra wat dink jy van die naam? En jy het gesê jy hou daarvan. Want dit is uitstekend. As 'n mens begin dink oor godsdiens en oor hoe dinge werk in die werklikheid, dan is dit is kompleks, maar ook nie. En iets wat my nog altyd interesseer, ek is die idee van paradokse. En alhoewel ek regtig baie gesukkel het op wiskunde op skool, met wiskunde op skool, die wat saam met my op skool was, sal weet, ek het hoër graad wiskunde gevat. Nou ek is seker, ek weet nou nie, wat ons nie daarop ingaan nie, maar ek dink ek is 'n goeie generasie, miskien jonger as wat jy is. So toe ek op skool was, het jy hoër graad, standaardgraad en laer graad wiskunde gekry, en ek wou baie graag standaardgraad wiskunde gedoen het, want dit is ja. Ja, ons het nog die A-baan en die B-baan gehad. Maar ja, nou dit het net verander toe my suster is 'n jaar jonger as ek. En sy het al die hoërgraad en die laergraad gedoen, maar so Okay. daai proses is net na my het net na my verander. Ja, so verandering is konstant. Ek dink daar's 3 goed in die lewe. Ek sou van tevore gesê 2, maar dalk is dit terugverf en sê 3 dinge in die lewe is verseker. Die een is belasting, die tweede een is die dood, en dan die derde wat daarmee gelyk staan, is miskien dat dinge verander. Ek het gesukkel met wiskunde. Wiskunde het nie vir my natuurlik gekom nie. Ek moes geweldig hard werk. En my pa was 'n wiskundeonderwyser en hy het die standaardgraad wiskunde gegee. En ons hoërgraad onderwyser, ek het op Vryheid skool gegaan in Noord-Natal en in 'n kleinerige 600 kinders Afrikaanse skool, Pionier Hoërskool. Hy bestaan vandag nog. En meneer Tommy Bester, shout out meneer Bester, ek gaan vir jou 'n klip stuur. Hy was kwaai. Die kinders was bang vir hom en ek was ook bang vir hom. Maar as ek vandag terugkyk, was hy nog banger vir my, want ek dink hy was bang ek gaan die hoërgraad wiskunde deurkom en dan gaan ek sy rekord bevuil van dat hy almal deurkry. Maar ten spyte daarvan het ek gesukkel het met wiskunde. Die manier van dink wat wiskunde jou dwing om te doen, is tot vandag toe vir my ontsettend waardevol. En ek miskien, alhoewel ek nooit Latyn gehad het nie, is dit iets wat my brein werk dalk ten spyte daarvan dat ek sou dit geweet het of ooit verstaan het, op daardie manier wat hou daarvan, dat goed logies uiteengesit word.
Ek dink Latyn is so 'n logiese Ja, dis baie dieselfde. Jy maak 'n belangrike punt want mense sal dikwels sê met betrekking tot wiskunde dat hulle verstaan nie hoekom dit nodig is om skool te doen nie en om die waarheid te sê, wanneer 'n mens wil inskryf vir 'n sekere grade, moet jy wiskunde hê. Terwyl jy nooit wiskunde in die graad self doen nie. Maar mense sal sê, maar hoekom het ek ooit wiskunde nodig? Daar's eintlik so, ek weet nie, dit is so 'n klein videoetjie van 'n ou wat hy's op die punt om dood te gaan. En in sy laaste woorde gil hy uit en hy skree en hy sê ek het nooit wiskunde nodig gehad nie. Hy kondig dit aan. Hy sê ek het 'n hele lewe gelei sonder wiskunde. Maar dit is heeltemal verkeerd want die waarde van wiskunde is nie omdat 'n mens weet ooit hoef uit te werk hoe hoog 'n boom is wanneer jy weet hoe ver van die boom jy is en wat die hoek tussen jou en die punt van die top van die boom is nie. Dis nie waaroor dit gaan nie. Dit gaan oor die manier van dink. Dis al waaroor dit gaan. Om die waarheid te sê, as 'n mens klaar met wiskunde is, sê maar 'n matriek, kan 'n mens alles vergeet. Die wiskunde self. En tot 'n groot mate geld dit vir Latyn ook. Al onthou 'n mens nie een Latynse woord nie, dan sou dit nie saak maak nie, want dit gaan eintlik net oor daai denkproses op die einde. Wat Ja, en dit is wat ek die kruks van die saak wil noem, wat ek hoop ons hieroor kan praat en wat ek hoop mense sal verstaan kruisvry oor gaan. Kruisvry gaan oor 'n denkproses. En die denkproses wat ek hoop ons mense kan aanmoedig om te begin volg is kom ons noem dit die Latynse, die wiskundige denkproses wat op die ouend 100% in soverre as wat dit moontlik is, regverdig is. Want as jy werk as jy aanvaar, dit volg, of hier is die stelling, as ek dit implementeer, volg dit, dan gaan 'n mens hopelik by 'n regverdige bestel uitkom. En ek weet ons lewe in 'n wêreld wat kompleks is en met die kompleksiteit en met die miljoene waarskynlik veranderlik is waarmee ons te doen het, is dit nie maklik om te navigeer nie. Maar dit is miskien as ek kruisvry se missie in een sin moet saamvat, is dit om 'n regverdige lewensbestel vir soveel as moontlik mense tot gevolg te hê. En ek dink nie godsdiens help ons om daarby uit te kom nie. Ja, om die waarheid te sê. Dit is die reis wat ek hoop ons om te dink. Dis al. Ek dink nie mense hoef eers te dink oor 'n regverdige bestel nie, want net deur te dink werk uiteindelik of ten gunste van 'n regverdige manier van dink. Is ek met tye bevrore. Is daar so 'n bietjie van 'n dis 'n bietjie die aarde spin seker 'n bietjie vinnig, ek weet nie. Maar ons navigeer dit. Ja, want die feit is op die ou end, ons weet almal inherent wat regverdig beteken. Ons weet almal wat die konsep beteken. My kinders is Engelssprekend, maar dit is toevallig nie belangrik nie, buite en hiervoor, en dit is dat, maar nie saak hoe jonk 'n kind is nie. Wanneer die kind 2 is, of 2,5, en iets gebeur, dan sê hulle die volgende, sê, but daddy, that is not fair. Nou, en miskien is hulle konsep van regverdigheid is miskien nie goed ontwikkel nie. Dis baie meer gemik op hulle self. Maar hulle weet dan alreeds dat dit belangrik is dat 'n mens moet deel en dat iemand anders moet iets kry en hulle het ook hulle beurt en daai konsep van fairness, neem nie lank om te verstaan nie. En ek dink dat as 'n mens net dink oor hoekom
sekere goed is soos dit is, of hoekom dit so behoort te wees, is dit nie baie moeilik om uit te kom in 'n situasie waar 'n mens dan verstaan dat die waarskynlikheid dat dat een of ander ou dood is vir jou sondes, dis net nie waar nie. En al dink 'n mens dat dit waar is, kom venus te sprake en dan begin jy te dink, maar as ek wil hê die ou moet my sieninge respekteer, dan moet ek syne ook respekteer. En tot 'n groot mate byvoorbeeld is ek 'n individu en ek is heeltemal bereid om die volgende uit toe te laat om sy lewe te lei soos hy wil, solank hy my toelaat om myne te lei soos ek wil. En dit is nie dis nie rocket science nie. Absoluut. Maar ons weet dat ons as 'n menslike spesies wat ontwikkel het uit ander primate wat voor ons gekom het, om te dink kom nie vir ons natuurlik nie, want dit vat baie energie. En ons brein is wonderlik, ons brein is fenomenaal, dit is 'n ongelooflike stuk sagte weefsel wat hier tussen ons kopbene sit, maar dit is baie vol foute en veral die kompleksiteit en die wonderlikheid daarvan. Ja, dis allerhande biases wat ons eintlik potjie. En die een waarvan is dat ons net negatief is. Ons is inherent negatief. En dit het ons in 'n sekere sin gehelp om te oorleef oor tyd. Maar ek lees op 'n stadium hulle sê jy hoef niemand te leer hoe om negatief te wees nie. Daar's nie boeke in die CNA wat sê how to be negative nie. Ons weet hoe dit te doen. Dit kom natuurlik. Ja, maar dit lei tot slegte nagevolge. Ek sien ook nou die dag ek dink dit is die Economist het so 'n artikel gehad wat sê apparently common sense is not that common at all. As jy mens in 'n bietjie om jou kyk, dan kom jy dit seker agter. Ja. So HB, ek gaan begin haltroep. Dankie. En jy weet nie, toe ons gepraat het om hierdie program te doen, toe sê ons vir mekaar, wel, jy het vir my gesê, ja, maar kan 'n mens, hoe gaan ons praat? Ek bedoel, waar gaan ons nou praat? Nou, ons het nog eers uitgekom by 'n tiende van wat ek eintlik op die skedule gehad het vir vanaand nie, maar die crux van die saak is dat ons gaan oor die volgende weke, maande, hopelik jare, die effek en die impak van die reg en die wette en Latyn en godsdiens in ons lewenswêreld uitpak. Dit gaan baie paadjies loop wat totaal onverwags gaan wees vir jou en vir my en vir enigiemand wat luister. Maar ek beloof vir jou, as jy nou luister, enige luisteraars vir die toekoms, jy gaan iets leer. Glo vir my. En tussentyd hoop ons gaan dit nog so 'n bietjie entertaining op wees. HB, ons gaan vir jou brein tap. Dankie dat jy jou hare gekam het. Ons waardeer. Jy lyk pragtig, hoor. Mag dit met jou goed gaan tot ons weer mekaar sien as alles goed gaan. DV, net so terloops, voor ek sê nou DV, jy sien dis nou hoe dit nou werk. DV in die Dopperkerk. En ek sien ons sal volgende week daaroor praat. DV, miskien moet ek dit nou net hier los, maar DV staan vir Deo Volente, hè? Nee? Is ek reg? En dit vertaal na Afrikaans, as die Here wil, is ek reg? As die God wil? Ja, so Deo is God, ja. Ja. Volente? Ja, dit is wat jy wil, ja. Om die waarheid te sê, dis die wil, die wil. Ek is op die oomblik gewikkel in 'n hofgeding, weens tuistering, en ek gaan tog vir jou 'n foto stuur, dan kan ons volgende keer daaroor praat.
daar's 'n interim beskermingsbevel wat ek in my guns gekry het. En ek is nie seker of ek dit reg lees nie, maar die onderaan die nota van die landdros staan daar die volgende verskyning en dan lyk dit vir my of daar staan DV en 'n datum. Staan daai DV vir Deo Volente? Ek weet nie waarvoor daai DV daar staan nie. Miskien is dit die landdros se voorletters, ek weet nie. Nee, dis definitief vir die landdros. Ek gaan dit vir jou wys. Okay, volgende week praat ons. Hier is ons onderwerp vir volgende week. Deo Volente. So DV sien ons mekaar volgende week. Selfde tyd, selfde plek. HB, ek sê vir jou baie dankie vir jou tyd. Mag almal 'n kruisvrye naweek hê. Moenie onnodige kruise dra nie, die lewe is swaar genoeg. En sluit weer by ons aan om by die kruks van die saak uit te kom. Ek groet vir jou. Okay, lekker slaap. Dankie.